Tegenberg, Gezinskerk en vrienden, vriendinnen het allemaal geskakel het. Ons beweeg nou so'n bietjie met die kus op, so met die, die opname van boodskappen vanuit die see uit. Ons sê vanaf die see en ons is vandag hier by Eysterfontein, nie Eysterfontein, nie Eysterfontein. En ek sê vir julle 'n bietjie foto's wys ook daar. En het prachtige, prachtige, kenmerkende omgeving. Jy kan sien maar daar is die rot, wat so bekend is, hier so by Eysterfontein. En ek wil graag dan vandag met julle iets deel uit die Bybel het rondom die see bietjie meer ontstellend. Die see is nog altyd vir ons 'n bron gewees van vreugde en van rus. Maar daar is ook waarskuwings wat die Here gebruik wanneer ons praat oor die see. Die ontstellendste een daarvan is daar in Matteus 18 vers 6 lees ons toe kinders na Jesus gebring is en hy praat oor kinders. Sê in vers 6 van Matteus 18 vers 6 sê hy Elkeen wat een van hierdie kleintjies wat in my glo van my afvallig maak, vir hom is het beter as hy met 'n groot meelsteen aan sy nek in die diep see verdrink. Verskriklike term wat gebruik word. Maar is ook 'n term wat vir ons verduidelik hoe voel Jesus en God oor kinders wat aan ouers toevertrou word. Die Bybel sê as die ouers kinders afvallig maak, met ander woorde kleintjies glo miskien van nature in God. Maar dis die voorbeeld wat ouers baie keer stel, wat kinders baie, baie teleerstel. Bybel sê, as hulle afvallig maak word, deur ons optree as ouers, of as oupas en oumas, en miskien as groot mense wat die voorreg het om mentors te wees vir kinders, sê die Bybel vir ons, Jesus sê, dit sal beter wees om 'n meelsteen, waarmee hulle graan maal tot meel, dat hulle om sy nek vastmaak en in die see gooi tot hy verdrink. Gewillige stelling gemaak word, deur 'n God wat lief het, maar het wys vir ons hoe voel die Here oor kinders. En vandag wil ek die Here eer vir al die kinders in ons midde. Oral waar ons die voorreg het om aan hulle te kan raak, hulle te vertel van die Here, 'n voorbeeld te wees of 'n mentor te wees. Dat die Here vir ons wysheid sig om saggies met die kleintjies te werk. Vriende, hierdie wêreld het genoeg negatiewe goed. Genoeg pyn, genoeg ellende, genoeg vrees en onsekerheid. Ons moet vir kinders 'n warm tuiste kan skep. Soos wat die Here deur ons hart en ons liefde gee vir kinders. Mag die Here vir ons wysheid gee met die kleintjies. Wees versigtig wat ons sê vir hulle, wat ons doen vir hulle, hoe ons optree. Dat kinders by ons sal leer hoe dit is om die Here lief te hê. Mag sy naam groot wees as nou vra Here kom leer vir ons hoe om die kleintjies rondom ons groot te maak. Kom ons bid net saam. Here, nou wil ons al die kleintjies wat nou verteenwoordig word deur almal wat nou inskakel vir hierdie video of klankopname. Help ons Here dat ons, as ons bid vir hierdie kleintjies waarvoor ons ook verantwoordelikheid het, om mentors te kan wees. Seën vir ons om versigtig te wees wat ons sê en wat ons doen vir kinders. Help ons Here om so op te tree dat kinders sal leer deur ons lewenswyse, dat het moeite werd is om U te dien en lief vir U te wees. Dankie vir die voorreg Here dat U ons die voorreg gee om kleintjies deel van hulle lewe te kan wees. Mag dit wees dat ons voorbeeld van die pad gelyk maak na die kruis van U Seun Jesus Christus. Kom Here, maak ons verantwoordelik, maak ons versigtig, geef ons insig, wanneer ons met hierdie kleintjies werk. Ons kom erken voor die aangesig, Here, ons erken die belangstelling en die ywer en die erns, as dit kom by kleintjies, daarvoor ons verantwoordelik is. En daarvoor buig ons voor die, en vraag dan vir die Here, geef ons daar die insig en wysheid, wat ons so nodig het, soos wat ons hulle groot maak, en faciliteer om mense te word eendag wat U graag wil hê moet wees. Die eer word aan U, en dankie vir die voorreg om die naam ook so te kan aanroep. Amen. Die Here seën vir u, ons het nou by die 5 teen gekom van 5.
want so woorde waar die see ons inspireer om te kyk na die woord van God. Mag die Here u seën. En as ek kyk, loop die volgende een, is in volgende week in Vrydag praat ons weer met die reeks uit die wingerdheid. Wat sê die wingerde vir ons van die Here? En kom ons eer die Here daarvoor. Veilig wees tot ons mekaar weer kan sien soos die Here wil. En wees asseblief lief vir die Here, want hy is baie baie lief vir jou en vir die kleintjies ook. Tot ziens. Gebroken wereld, kom feesten.